wil hê nie, maar my dankies hou nie op nie. En ek weet ons is nie daar vir waardering en om gewaardeer te word nie. Maar in my hart is daar altyd 'n dankie. Jy weet, hierdie is 'n opdrag van die Here. Arina, jy het hierdie gekry. Jy moet dit gebruik en as ek sê genoeg is genoeg, dan wonder ons, wanneer sê die Here genoeg is genoeg? Is daar 'n tyd wat hy sê nee, nou sê ek ook vir jou nee? Dit het nodig geword om die sê ding, jy moet leer om nee te sê. Ek het nogal 'n vreeslike stoei daaroor en daarom was die dankie wat Pierre gespeel het, die dankie uit ons gebed uit. Dankie, Here, van ou Lance James vir hierdie nuwe môre. Dankie vir elke nuwe dag. Dankie vir hierdie nuwe seisoen wat U in ons harte sit ten spyte van ons seer, ons verlange. Ons het nie geweet ons kom op 'n tyd wat ons ons kinders moet groet nie. Myne is al 23 jaar oorsee en ek weet daar's min van julle wie se kinders nie ver is nie. En ek dink altyd aan julle. Ek dink altyd aan julle, want vir 'n moeder is dit 'n baie moeilike ding. Daarmee is hierdie boodskapie van my nou.